Goeiemôre en baie welkom hier in die groot kombuis saam met my Jacqueline Venter. Ek is opgewonde om weer eens vandag met jou idees te deel om jou te inspireer om dalk aandete, middagete of selfs ontbyt te maak. Kom ons trek weg, dan wys ek jou wat maak ons vandag. My inspirasie was 'n bandpan. Nou baie van julle het dit en ouma het dit dalk in haar huis gehad. Hierdie is 'n ware erfstuk en jy kan uit hom uit soveel lekker etes maak. Vandag juist het ek 'n groote en 'n kleintjie om ietsie sout en ietsie soets vir julle te wys. So ons ietsie sout is 'n deelbrood. Kyk hierdie heerlike bandpan deelbrood. Winkeldeeg wat ek gebruik het met 'n paar twists net om so 'n lekker te kan maak. En dan vir ietsie soets het ek 'n heerlike sinneban idee gemaak. Weereens met ons bandpan en weereens 'n deel idee. So kom, ek wys jou wat maak hierdie idee nou anders as wat ek al voorheen vir jou gewys het. So wat jy doen is, jy spuit jou bandpan baie goed. Al hierdie kante en krinkels het nodig dat jy hulle baie goed spuit. En dan kry jy winkelbrooddeeg. Jy gaan dit dan in stukkies sny. Kyk net hier, ek sny brood met 'n skêr. Wat maak ek? Die grootte van die dele wat ek sny, is juis die grootte wat jy kan hap. Want wanneer jy die brood uit die bandpan uitgooi, is dit dan spesifiek sodat jy dit trek en dit is happie grootte vir jou en jou gesin om te deel. In 'n japtrap sny jy mense brood so vinnig op en dan kyk jy wat is in jou yskas. Wat kan jy nou vandag gebruik om dit nou baie lekker en spesiaal te maak? Wel, ek het eerste room gekry. Room is 'n wonderlike ding. As jy room in enige iets gooi, maak dit romerig, gee 'n bietjie karakter en dit maak die lewe sommer net beter. 'n Bietjie olyfolie. En dan, ek het besluit Italiaans. In my huis se yskas was daar nou vandag baie rooi sous. Dis nou oor van die pap en sous van die naweek se braai. So, ek het besluit dit is wat ons gaan gebruik. En dan het ek paslie. Kyk net hier, heerlike pietersielie uit die venter se tuin. Opgechop en kyk hoe lekker gooi ek dit nou hier binne in. En dan kaas. Soos julle weet is ek mal oor kaas. Mozzarella en cheddar kaas het ek gemeng om sommer net 2 geure te gee, maar jy kan enige kaas gebruik wat jy in die huis het. En dan begin die pret. Nou meng jy dit baie goed en baie versigtig dat jy nie jou klere vol gemors kry nie. En dan, as jy dit nou so baie goed gemeng het, wat jy dan doen is, jy gooi dit letterlik in jou bandpan. Weer eens versigtig dat dit nou nie oral skiet nie en kyk nou net daar. Heerlik. Skuif dit dan nou baie mooi in jou bandpan in sodat dit gelyk is. En weet dan nou, as jy dit gaan bak, is die bokant die onderkant, want mes gooi hom om, jy tep hom om, en dan die gaatjie in die middel, sit jy nou van jou ekstra room, of ekstra van jou tomaties smoor, of enige sousie wat jy hier binne in wil hê. En dan, as jy dit gaan begin eet, trek jy dit weg, doop dit en eet dit. Lyk dit nie net so lekker nie? Maar nou ja, kom ek wys jou nou 'n soet ene. So presies het ek die volgende gedoen met die soet. Ek het reeds vir my 'n roommengsel gemaak. Kom ek wys jou maklik. Room en dan in jou huise spens, as ek seker, gaan jy demerara suiker hê. Dis sommer net donkerbruin suiker. Mense, hierdie is nou lekker. Dis so 'n klam suiker en dit karamelliseer enige iets en dit maak sommer net alles baie lekkerder. Meng dit baie goed en dan kan jy 'n bietjie kaneelsuiker en gewone suiker ook bysit. Ek is seker jy kry nou die idee van pannekoek en melktart in huiskos. En dan, omdat dit nou soet is, het ek 'n kleiner pannetjie baie goed gespuit en dit gaan ek dan nou baie versigtig hier binne in skep. Kyk net hoe lekker lyk dit. Sien julle die stukkies brood? Dit is nou spesifiek so om dit maklik te maak as ons dit nou gaan bak en uitmekaar uittrek. Nou ja, hier is my laaste skep. Ek los genoeg plek sodat die pannetjie kan rys. En dan, as dit uit die oond uitkom, mense, kyk nou net hier. Kyk hoe pragtig is dit. Ek kan nie anders as 'n mooi opdieningsbordjie te kry en dan hierdie heerlike broodjie uit te haal en dan met 'n bietjie karamel dit te bedryf en ook natuurlik
pekanneute. So jy kan nou net karamel oorsit. Kyk net hoe lekker lyk dit. Genigtig. Ek moet sê, ek gaan nou hierna my vingers aflek. En dan lekker pekanneute om sommer 'n kraak element aan dit te sit en sprinkel 'n bietjie kaneelsuiker. En sien daar, kyk nou net hier. Twee idees met winkelbrooddeeg in 'n japtrap. As jy gehou het van wat ek vandag gedoen het, besoek gerus die Groot Ontbyt se YouTube kanaal en kyk vir my Jacqueline Venter en al die wonderlike dinge wat ek al in pink gemaak het. Tot weer, sien. Kom ons gaan groot.